Hoi, welkom bij die eerste episode van Ek Tune Jou, waar ek vir julle die amazingste Afrikaanse en cool Suid-Afrikaanse tunes gaan leer. Vandaag se eerste episode kyk ons na die ongelooflike mooi Afrikaanse ballade Vosarnooi, wat geskryf is deur Louis van Rensburg vir die TV-reeks Ballade vir 'n Enkeling. Dit is 'n gedig van Boerneef wat hy getoons het en is 'n ongelooflike goeie komposisie. Ek dink Louis kon regtig kers vashou by enige iets wat die Beatles ooit geskryf het. Wat hierdie komposisie so ongelooflik maak, is sy gebruik van 7th chords, wat dit 'n baie subtiele maar belangrike harmoniese kompleksiteit gee. Ek wil julle eers gou-gou vertel van Louis. Ek het vir Louis geken toe ek 'n jong laaitie was. Ek en sy seun was beste vriende. Ek het basies in sy huis groot geword. En hy was 'n ongelooflike interessante oom gewees. Waar die ander ooms gehou het van goed soos vinnige karre, rugby, braaivleis en apartheidskak, het oom Louis meer gehou van goeder soos Star Trek en allerlei sulke cool nerd stuff. Hy was heeltyd besig in sy huis en hy het altyd op en af geloop in sy gitaar en hy het altyd gesing of sy klarinet gespeel of sy klavier gespeel of die mondfluitjie. Hy was 'n baie veelsuidige musikant wat vreeslik baie instrumente kon bespeel. Hy is een van die ongelooflikste, interessantste en goeie mense wat ek nog ooit die voorreg gehad het om te ken. Right, kom ons kyk na Vosarnooi. Vosarnooi is in die key van G en hy begin basies met 'n G-kord met hierdie motief. So jy vat net hierdie vinger, jou daai vinger, en sit jy hom op die derde fret van die 6de snaar. Dis nou hierdie snaar. En dan vat jy jou ringvinger, sit jy hom op die derde fret van die 2de snaar en dan kry jy basies 'n G6 kord. Dan speel jy hierdie motief. Dis nou die intro. So dis basies jy speel die G, die D noot, die oop G, die D op hierdie ene wat toegedruk is en dan op die oop E op die ondersteune. So dit klink so. Dan begin hy sing en wat hy doen is hy begin sing is hy speel basies die melodie wat hy sing op die gitaar. So hy speel basies die hele melodie. Daar's twee chords, dis net G en dan D7. So dit klink so. Want ons Flenie die snare, ek is verlief op jou kind. Weer die eerste riff. Dan speel jy G, C en D7. Maar het die oulike ding wat uit die basis van 'n D7. Ek gaan van 'n D-sus, is eintlik 'n D-sus, na 'n D7, na 'n D-sus 2 en dan na gewone D-sus. En dan klink dit so. Son slaan vuur uit die smeet ons hare, verstaan jy die praat van die rankie snare? Dan is dit weer die eerste melodie. Ek is verlief op jou, en dan die riff. Tweede vers, weer G, D en C7. Hoor jy my sê met die smeet ons hare, verstaan jy die praat van die rankie snare? En dan weer die melodie wat hy saam met die gitaar speel. Ek is verlief op jou kind. Met die volgende deel kom daar 'n baie baie oulike verandering in. Wat nou gebeur is hy gaan van 4-4 tyd na 6-8 tyd toe. Nou 6-8 tyd is 'n tyd vir ballades. Moes hy baie ballades as hulle in 6-8 geskryf. Soos almal ken hierdie. 6-8. Jy tel hom so. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anyway, dit is 6-8. Dit is G, B minor 7, A minor 7 en dan weer D7. Dit is die eerste keer. Dit klink dit so. Lapalei, gebella koot, met hanepoots en natrosies. Dan, die volgende keer, hierdie is baie interessant.
In plaats van die A minor 7 speel hy een gewone A 7. So het is die selle behalwe vir die klein verskillekie. Lap alleen, vir Bella stoel, met haar poel, sy natrosies. Nou, na hierdie, breek jy heeltemal die ritme en jy speel net akkoord en is baie, jy doen het baie gentle, baie gentle. Begin met die C, donkerrooi, die, dan D 7, vingerplaar, en dan D diminished, en warmrooi, die, dan E 7, mond van haar, soos donkerrooi, die, vingerplaar, en warmrooi, die, mond van haar. So die volgende twee reels speel jy so. C, D 7, D diminished, en dan E 7. Mens kan sien dat Louis het regtig goeie kennis gehad van muziek. Trouwens, hy was een groot fan van jazz gewees. Jy kan hoor dat hy baie chords het wat hy van kon gebruik het met sy composities. En die volgende reel is A minor 7, my haarblom, D 7, vir die, en dan weer die selle, vir die fossaar nooi. Dan weet die diminished, blik heidem, E 7, van. Dan weet die diminished, die mooiste, E 7, mooi. Dan sal een vinnige run wat hy doen om by die volgende melodie in te pas. Dit is C, A 7 en dan D 7. En dit klink so as ek het sing. Hier die heidste fossaar nooi. Vir die laaste deel van die song, gebruik hy een baie bekende chord progression. Dit is een 1-6-4-5 chord progression. En dit is basis in die key van G, is dit G, E minor, D. Dit is een chord progression wat mense baie gebruik het in die 50s met ballades. Soos bijvoorbeeld die. Mense het die chord progression baie gebruik met die doo-wop muziek. Of die song van die Bee Gees. I started a joke, which started the whole world laughing. Oh, but I didn't see. Anyway, is nou af van die topic, jammer. So dan so, en hy is nog steeds in die 6-8, so dan speel hy Bella Bint, my messie kind, dis haarblom wild, dis heide rooi. Bella kind, my messie kind, dis haarblom wild, dis heide rooi. Dan eindig ons met C, A 7 en D 7. Vir jou, my fossa, my sieken. Weer die rug. Genius, ne? Thanks julle, thanks dat julle gekyk het. Subscribe asjeblief aan my kanaal, dan sal ek nog sulke cool shit soos hierdie doen. En sê asjeblief vir my wat se songs julle wil hoor. En julle kan my op mail by taviper@gmail.com. Tjoe jou.